Goeiemôre, liewe broers en susters. Baie dankie dat julle ingeskakel het by die digidiens. My gebed is dat elkeen van julle vanoggend 'n ontmoeting met die Here sal hê. Want dit is waaroor ons teks gaan. Ons teks gaan oor ontmoeting. Aan die hand van 1 Konings 19, Elia wat vlug na die berg Horeb, gaan ek 'n paar gedagtes wissel rondom die vraag, wat maak jy hier? En met wat maak jy hier, wil ek 'n paar dinge sê oor God se genade aan die een kant, ons verantwoordelikheid aan die ander kant, en veral die vraag, wat maak jy vandag hier? In Wellington. Ons gaan lees 1 Konings 19 vers 1 tot 18. Voor ons lees net so klein stukkie agtergrond. 1 Konings 19 is deel van wat ons noem die Elia siklus wat begin by 1 Konings 17 tot by 1 Konings 19, dan onderbreek word en dan in 2 Konings weer vir 'n rukkie aangaan. En dit gaan veral in 1 Konings 17 tot 19 oor die konflik tussen Elia aan die een kant as verteenwoordiger van die Here, van die aanbidding van die ware God, en aan die ander kant koning Agab van Israel en sy Fenisiese koningin Isebel, wat eintlik al het hulle voorgegee dat hulle die Here aanbid, Baal aanbidders was. 1 Konings 17 sê vir ons, die Here beskik oor lewe en dood. Begin by 'n aankondiging van Elisa in van Elia in 1 Konings 17 van 'n droogte. En dan hoe die Here by die kritspruit vir Elia sorg terwyl die droogte woed. En wanneer die kritspruit opdroog, hoe die Here vir Elia stuur na 'n weduwee ver noord in Sarfat en sy hom versorg en haar seun sterf en deur Elia se bemiddeling maak die Here hom weer lewend. Die Here beskik oor lewe en dood. Dan in 1 Konings 18 is die bekende verhaal van Elia en die konflik met die Baal profete op Karmelberg en Elia se oorwinning en uiteindelik reën dit. En dan kom ons by 1 Konings 19. Dit is eintlik vreeslik interessant dat Elia teenstand beleef, dat hy moedeloos die woestyn invlug, daar die Here ontmoet en dan stuur die Here hom terug om sy roeping te vervul. En dis rondom hierdie element van die terugstuur om die roeping te vervul wat ek veral vanoggend 'n paar woorde gaan sê. As ons lees, moet ons sien Elia is op reis. Hy begin ver noord by die Karmelberg en by Jesreel, net af van die berg af. Dan vlug hy sy deur Juda tot by Berseba, daar los hy sy dienaar agter. Hy gaan nog verder suid, hy beland onder 'n besembos. Dan gaan hy nog verder suid tot by Horeb en dan stuur die Here hom terug om sy werk te gaan doen. Hou hierdie paar goed in die agterkop wanneer ons begin lees. Toe Agab vir Isebel alles vertel wat Elia gedoen het, en hoe hy al die profete met die swaard doodgemaak het, stuur Isebel 'n boodskapper na Elia om vir hom te sê, mag die gode my swaar straf, as ek nie môre teen hierdie tyd jou lewe maak soos die lewe van een van hulle nie. Hy het bang geword, gereed gemaak en hy het vrees vir sy lewe pad gegee. Toe hy in Berseba, wat aan Juda behoort, aankom, het hy sy dienaar daar agtergelaat. Hy self het egter die woestyn ingegaan, 'n dagreis ver. Daar aangekom, het hy onder 'n wit besembos gaan sit
en gevra dat sy lewe tot 'n einde moet kom. Hy het gesê, dit is nou genoeg, Here. Neem my lewe, want ek is nie beter as my voorouers nie. Hy het gaan lê en aan die slaap geraak onder die enkele wit besembos. Skielik was daar 'n engel wat hom aanraak en vir hom sê, staan op, eet. Toe hy rondkyk, is daar so waar by sy kop 'n roosterkoek op gloeiende kole gebak en 'n fles met water. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Maar die engel van die Here het 'n tweede keer teruggekom, hom aangeraak en gesê, staan op, eet, want die reis gaan vir jou te veel eisend wees. Hy het opgestaan, geëet en gedrink. Met die krag van daardie voedsel het hy 40 dae en 40 nagte geloop tot by Horeb, die berg van God. Daar het hy in 'n grot ingegaan en daar oornag. Kyk, die woord van die Here het tot hom gekom en hy het vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Hy het geantwoord, ek het my volle ywer getoon vir die Here, die God van alle magte. Van die Israeliete het die verbond verbreek, die altare het hulle afgebreek, die profete met die swaard om die lewe gebring. Ek alleen het oorgebly en hulle soek my lewe om dit te neem. Maar hy, dit is die Here, sê, gaan uit en staan op die berg voor die Here. Kyk, die Here sal weldra verbygaan. Daar was 'n geweldige sterk wind wat die berge geskeur het, wat die rotse verbrysel het voor die Here. In die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing. In die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur. In die vuur was die Here nie. Na die vuur was daar 'n sagte gesuis. Toe Elia dit hoor, het hy dadelik sy gesig met sy mantel bedek. Hy het uitgegaan en by die ingang van die grot gaan staan. Met eens was daar 'n sterk stem wat van hom vra, wat maak jy hier, Elia? Hy het geantwoord, ek het my volle ywer getoon vir die Here, die God van alle magte. Want die Israeliete het die verbond verlaat, die altaar het hulle afgebreek en die profete met die swaard om die lewe gebring. Ek alleen het agtergebly en hulle soek my lewe om dit te neem. Toe sê die Here vir hom, gaan terug op jou pad deur die woestyn na Damaskus. Wanneer jy daar aankom, moet jy Gasael koning salf oor Aram. Jy seun van Nimsi moet jy salf as koning oor Israel en Elisa seun van Safat uit Abel Mogola, moet jy self as profeet in jou plek. Wie aan die swaard van Gasael ontkom, jy sal hom doodmaak. Wie aan die swaard van jy ontkom, Elisa sal hom doodmaak. Maar ek het in Israel 7000 laat oorbly. Dit is al die knieë wat nie voor Baal gebuig het nie, en elke mond wat hom nie gesoen het nie. Ons teks kan ons sê, handel oor ontwrigting. En ontwrigting skep spanning en onsekerheid. En ek is seker as ek vanoggend sê, dat ons hier mooi in die middel van 2024, as ons terugkyk op die jaar, kan sê, dit was vir ons in vele opsigte 'n ontwrigtende jaar.
dit was verkiesings en nuwe regerings wat nie gevorm kom nie. En dit was in alle opsigte vir ons 'n jaar van onsekerheid. En as ons vorentoe kyk, dan is dit dikwels met 'n gevoel van beklemming en met onsekerheid. En dan is dit bloot menslik dat ons vra, maar wat van my? Wat soek ek hier? Waar pas ek in? Wat moet ek doen? Hoe moet ek leef? Daarom vanoggend die vraag, wat maak jy hier? As jy vanoggend voel, ek is vasgevang in die wildernis, iewers tussen Karmelberg en die Witbesembos. As jy voel om soos Elia te sê, dis nou genoeg, Here, neem my lewe, want ek is nie beter as my voorouers nie. Dan wil die Here jou vandag kom ontmoet. En hy wil hê die ontmoeting moet jou lewe verander sodat jy doelgerig vorentoe kan leef. Hy vra, wat maak jy hier? En op die ouene sê hy, gaan terug op jou pad. Al is dit hierdie woestyn, want ek het vir jou werk. In die eerste 4 verse het ons gelees dat Elia onttrek. Hy ervaar teenkanting en bloot menslik, raak hy bang en hy vlug so ver as moontlik van sy vyande af. Hy gaan van Karmel deur ver in die noorde, verby Berseba aan die suide, tot onder 'n eensame wit besembos. En daar sê hy, Here, ek is nou klaar. Is nou genoeg. Laat ek nou maar sterf. Elia vra, maar wat maak ek hier? Maar vers 5 tot 8 sê vir ons, as Elia onttrek, beteken dit nie, die Here onttrek nie. En daarom kom ontmoet die Here vir Elia daar onder sy wit besembos, waar hy moedeloos lê. En hy voorsien hom van kos en water. 2 keer sê hy vir Elia, staan op, eet, drink, want die pad voor jou is lank en swaar en gevaarlik. Dis 'n pad deur die woestyn, maar dis ek, die Here, wat jou stuur en saam met jou gaan. As jy onttrek, is die Here nog daar. En sommer net 'n terloopse opmerking, is belangrik om raak te sien dat hierdie reis van Elia beelde oproep van vorige tekste, soos Moses se ontmoeting van die Here by Horeb in Eksodus 3 en 4, soos Israel se ontmoeting met die Here by Horeb of Sinaï in Eksodus 19, en natuurlik die 40 dae en 40 nagte herinner aan Israel se woestyntog van 40 jaar. By Horeb het Elia 'n ontmoeting met die Here, vers 9 tot 14. En hierdie ontmoeting bring 'n nuwe perspektief. En dis eintlik 'n aangrypende ontmoeting, want Elia het gevra, "Wat maak ek hier?" En 2 keer vra die Here vir hom, maar Elia, wat maak jy hier? En die Here se gesprek met Elia het 'n patroon. Eers vra die Here van hom, wat maak jy hier, vers 9? Dan vra hy weer dieselfde vraag in vers 13.
Elia antwoord twee keer met precies diezelfde woorden. Ek het hard probeer, maar hierdie spul wil nie na my luister nie. Ek is nou klaar met hulle. Ek is boonop alleen. Here, ek sien nie meer kans nie. Maar tussen hierdie twee, wat maak jy hier? Vraag van die Here en Elia se reaksie. Is daar 'n ontmoeting, 'n vreemde ontmoeting. As ons terugdink aan Israël se ontmoeting met die Here by Sinaï berg, dan het ons gelees van 'n sterk wind en 'n aardbewing en 'n vuur en die mense word bang en hulle sê vir Moses, gaan jy asseblief alleen om die Here te ontmoet. Maar hier is daar 'n sterk wind. Daar's 'n aardbewing, daar's vuur. Maar in hierdie angswekkende gebeurtenisse ontmoet Elia nog nie vir die Here nie. En dan is daar 'n sagte gesuis. Die 1983 vertaling sê dit eintlik mooi. 'N fluistering in die windstilte. Die Here wil vir Elia sê, hoorie, ek het plan met jou. Maar voordat jy my plan kan raak sien, moet jy eers al hierdie verskriklike, ontstellende gebeurtenisse op sy skuif en leer om te luister en om perspektief te kry. Wil die Here vir Elia sê, Elia, ek is teenwoordig. Nie noodwendig met 'n geskal en 'n fanfare nie. Maar wanneer jy stil word, sal jy agterkom. In die sagte fluistering van die windstilte wil ek jou ontmoet. En wanneer dit gebeur, dan word die vraag, wat maak jy hier, Elia, 'n opdrag? Gaan terug op jou pad deur die woestyn. Vers 15 tot 18 sê, Elia, draai om. Hoekom? Want die Here sê vir hom, jy het werk om te doen. Jy het werk om te doen in die wêreld. Dis die opdrag om vir Gasael as koning van Aram te salf. Jy het werk om te doen in jou land. Dis die opdrag om jy as koning van Israel te salf. En kom ons sê nou maar, jy het werk in die kerk. Dis die opdrag om Elisa as sy opvolger te salf. En dan herinner die Here hom, jy is nie alleen nie. Daar is 7000 wat nie die knie voor Baal gebuig het nie. En dit gee vir Elia die moed, die krag, die oortuiging om sy woestynpad te loop in die wete dat die Here wat hom by hoor ontmoet het, die pad saam met hom stap. En daarom, my liewe broer en suster, as ons vanoggend praat oor ontwrigting en oor die spanning en die onsekerheid wat dit by ons skep, en as ons hier in die middel van 2024 met 'n beklemming loop en vra, hoe gaan al die goed in ons land en in ons lewe en ons gesinne uitspeel, dan nooi die Here ons vanoggend om tyd by Horeb te spandeer, om hom te ontmoet in die sagte fluistering van die windstilte, om sy teenwoordigheid te ontdek, maar om dan ook te ontdek dat jy hier is vandag in Wellington omdat die Here vir jou werk het. En die Here sê, jy is nie alleen nie. As ons dan vanoggend vra,
wat maak ek hier? Dan wil die God wat ons in die sagte fluistering van 'n windstilte ontmoet vir ons sê, gaan doen wat ek van jou verwag om te doen. Amen. Kom ons bid saam. Here, wanneer ons vanoggend hierdie teks lees, dan weet ons diep in ons hart dat ons ook soos Elia dikwels op die vlug wil slaan. Dat ons iewers onder 'n wit besembos wil gaan lê en sê, Here, ek kan nie meer nie. Dis nou genoeg. Dankie dat U die God is wat elke tree van ons lewenspad saam met ons loop. Dat U ons daar onder die besembos ontmoet. Vir ons sê, eet, drink, word sterk. Want ek het vir jou werk om te doen. Ek gee vir jou lewe 'n doel. Ek wil hê jy moet in die wêreld en in die land en in die dorp en in die kerk my verteenwoordiger wees. Ons gebed is, Here, dat U ons vanoggend in die sagte fluistering van die windstilte sal ontmoet. En dat U ons hand sal vat. En dat U ons die krag sal gee om vandag uit U genade te leef. Om vandag ons verantwoordelikheid teenoor U en ons medegelowiges in die wêreld na te kom. Dat U ons sal help om vorentoe te leef. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen.